het ek nou aanhalings vooral in een later deel ook uit katekisasieboeke uit, want ek dink dit is die plek waar mens die jeug opvoed. En as jy dink aan die katekisasieboek van 1950, wat deur 8 predikante geskryf is, en deur verdere, ek dink 7 leidende theoloog geëxamineer is, dan het voel ek kan mense sê, hier het jy die kernsaak, wat wil ons vir die jong mense sê, hoe is ons geloof, hoe moet hulle gedra? Maar die eerste katekisasieboek is die van professor Gardner, wat in 1927 verskyn het, en nou kan jy sien die styl wat gebruik word, as daar nood is. In die inleiding het hy dit oor die euvel van dans, en dan die dans, uitroepteken, tweelingsister van dronkenskap, die bondgenoot van donkerte en dood. Dis in 1927, goed? Een ding is seker, dis nie toevallig dat die woorde dobbel, dronkenskap en dans met dieselfde letter as donkerte, dood en dood. My onmiddellike reaksie daarop was dat hy nie besef het dat dominee diaken en dokter. Hierdie aksie is typies van die moderne mens.